Morgen, morgen en welkom bij 2022. Kan ik gloeien, het is al een nieuwe jaar. Maar welkom in die nieuwe jaar in. Maar ach, ik denk altijd die uitdaging van zo'n nieuwe jaar is, is dat die kalender het verander, datums verander, maar mijn omstandigheden verander niet. Hulle kom saam op die nieuwe kalender. So, dis so verkeerd, so op lekker die braai en keier saam met vriende so oor die nieuwe jaar, maar dan kom die ontnuchtering in die realiteit weer terug, dat my omstandighede is nog daar, die realiteit is nog daar, en die omstandighede en situaties het homself aangeteken op my nieuwe kalender. Maar iets wat baie interessant bly, is my omstandighede kan dalk nie verander nie. Hoewel die kalender verander het, maar my omstandighede het nie verander nie, situaties het ook nie verander nie, maar ek en jy kan verander. My gedagtes kan verander. My gesindheid kan verander. En dis my keuse. En daar is 'n gesegde of 'n stelling wat hulle sê, the way you exit is the way you enter. Wil weer sê, the way you exit is the way you enter. En ek en jy kan kies hoe ons die oude jaar uitgegaan en hoe ons hierdie nieuwe jaar gaan ingaan. How we exit and how we enter. So ek kan kies hoe ek hierdie nieuwe jaar gaan ingaan. En as jy, ek en jy, as ek aanhou doen wat ek gedoen het, gaan ek aanhou kry wat ek nou het. So ek wil weer sê, as ek aanhou doen wat ek gedoen het in 21, gaan ek aanhou kry wat ek gekry het in 21. So as ek iets anders wil hê, dan moet ek dalk iets anders doen. En ek wil jou kom uitdaag in hierdie nuwe 2022. Wat gaan ek anders doen, sodat ek iets anders kan kry in hierdie jaar? Nou, ons het nie alles verkeerd gedoen in 21 nie, maar ek wil vir jou kom sê, soos Efesiërs Paulus skryf in Efesiërs hoofstuk 5 vers 14, nou kom hy en dan sê hy, daarom sê hy, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode en Christus sal oor jou skyn. So ek wil jou kom uitdaag, word wakker, staan op. Jesaja 60 sê, arise shine for the glory of the Lord has risen upon you. En ek wil kom sê, kom ons staan op. Kom ons doen iets anders. Hy sê vers 15, hy sê, pas dan op, dat jylle nou gezet wandel. Nie as onwijs is, nie, maar as wijs is. Hy sê dan, koop die tyd uit, want die dag is boos. Hy sê, moet nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. So kom ek en jy, begin, soek die Here. En ek gaan bykie baie meer daarover praat, wanneer ons dienste weer begin volgende Sondag, oor wat is dit, wat ek voel die Here praat met ons vir hierdie nuwe jaar. En ach, dat ek sommer net noem, dat is twee goed wat ek regtig, dat die Here sê, dat ons hom moet ken, versterk jou in die Here, en tweedens, maak een verskil. En ons gaan baie meer daarover praat, maar verstaan wat die Here se wil is, en dat ons op hom gefokus sal bly. En as ek met hom een gaan wil wees, met ander woorde, ek wil verstaan wat die Here se wil is vir my lewe, en ek wil in eenheid saam met hom begin wandel, as ek een met hom gaan wil wees, dan gaan ek moet ophou dink aan my foute, my mislukkings, dit wat ek verkeerd gedoen het, dit waar ek misgevat het, en want ons kan soveel keer gaan vashak by dit wat ons verkeerd gedoen het, waar ons misgevat het. Nou as ek in eenheid saam met die Here wil wandel, en as jy in eenheid saam met hom wil beweeg, moet nie dink aan jou sondes en dit wat jy verkeerd gedoen het, en dit wat jy aan misgevat het, en daar waar jy skeef geloop het. Want jy sien, Hebreërs 10 vers 17 kom die Here en hy sê, aan julle sondes en julle ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie. So as ek in eenheid met die Here wil wees, en as jy een wil wees saam met hom, wat begin dink soos wat hy dink? En hy sê, hy dink nie meer aan ons sondes en ons ongeregtighede. So kom ek en jy, kom ons dink nie meer aan wat ons verkeerd gedoen het, wat ons misgevat het nie. Kom ons, daar is goed, the way you exit is the way you enter. Daar is goed wat ek en jy moet laat gaan. Mense, ons sit baie keer so met aanstoot en
emoties en negatieve emoties en dingen wat ons tegen mensen hou, en ons is kwaad ook van mensen en omgekrap en ons hou vast aan haar goed. Maar weet wat, dit drein jou emotionele energie. Dit maak jou moeg en dit verander niks nie. En ons sit soveel energie daarin in. En, maar kom ons staan op. Kom ons verander iets. Kom ons enter. Kom ons gaan hierdie jaar, hierdie nieuwe jaar binnen met anderster denkwijze. En kom ons focus op die Here. En kom ons onthou die dinge wat ons dalk reg gedoen het. En dat herinner my, dan denk ek aan Matteus 14. Dit wat gebeur het met die disciples. Net na die wonderwerk wat Jezus gedoen het, dat hy die 5000 mensen gevoed het, sê hy vir die disciples, klim in die boeikie en gaan na Genasaret toe. En hy sê vir hulle, vaar na ander kant toe. En die disciples klim in die boot en hulle vaar en Jezus het gaan afsonder. En dan onthou julle, hulle sê hulle tussen in die middel van die see, geteister deur die storms en die wind was teen hulle. En hier, toe die, net toe die son begin opkom, hier kom Jezus wandelend op die see, en hy loop op die see, en hy kom by hulle, en gaan lees vir die hele verhaal, en, ach, die hulle is dog as een spook, en hulle panic, en, dis die gedeelte waar Petrus toe vir Jezus sê, maar Here, as het is, sê ek moet na u toe kom, en Petrus klim uit die boot uit, en hy loop op die water. En hy loop hier, en kan jy dit in die belewenis, hy loop hier op die water, maar iets gebeur op een stadium, kyk Petrus en hy haal sy oog van die Here af, hy haal sy fokus van die Here af en hy kyk na die storm en hy begin sink. En in vers 30 roep hy uit na die Here en hy sê, Here red my. En in vers 31 lees jy en Jezus het dadelijk sy hand uitgesteek om gegryp. En Jezus sê vir hom, klein gelovige, waarom het jy getwyfel? En baie keer as ons daai stukkie lees, dan dink ons, ja maar Petrus het nie geloof gehad, sy geloof was te min geweest. Maar weet, ek denk, weet wat, Petrus het die geloof gehad om te loop op die water. Maar wat Jezus vir hom sê is, hoekom het jy nie aangehou wandel in daar die geloof? Hoekom het jy begin twyfel? Weet, ek en jy het dinge gedoen verlede jaar, wat ons die regte ding gedoen het. Maar, weet wat, toe begin ons twyfel en ons het nie aangehou om dit te doen. En baie keer het ons, daarom het ons nie ons deurbrake beleef nie. Ek wil jou kom uitdaag vir hierdie jaar. Kom ons fokus op die Here. Kom ons plaas ons fokus op hom. En weet wat, ja, ons leer uit ons foute en ons mislukkings. Maar ek, kom ons fokus nie. En bly nie gefokus op hierdie foute en mislukkings nie. Sien, die Here het ons nie geroep om mislukking georiënteerd te wees nie. Hy het nie ons geroep om ingesteld te wees op ons mislukkings en ons foute en daar waar ons verkeerd geloop het nie. Hy het ons geroep en gesê, ons moet gefokus bly op Christus. En 2022, kom ons fokus op die Here. Want jy sien, wanneer ons op hom fokus, gebeur daar iets incredible. Ja, ons gaan dalk begin, ons gedagtes gaan verander, ons denken gaan verander, ons gesindheid gaan verander. En weet wat, dan gaan ons dalk op die water kan loop. Want 2 Korintiërs 3 vers 18 kom en hy sê, en terwyl ons allemaal met onbedekte gezicht, soos in een spieël, die heerlijkheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na diezelfde beeld, van heerlijkheid tot heerlijkheid, as deur die Here wat die Gees is. So, wanneer ek en jy soos in een spieël, die heerlijkheid van die Here aanskou en ons fokus op hom, dan word ek en jy verander en ons verander na diezelfde beeld, ons word soos as hy is en ons gaan van heerlijkheid tot heerlijkheid. Kom ons fokus op hom. En soos dat jy op hom fokus, gaan jou gedagtes verander, jou gesindheid gaan verander, mense, my geloof gaan verander, daar is soveel dinge wat gaan verander. Ons gaan van heerlijkheid tot heerlijkheid en dan gaan ons begin kan doen dit wat hy gedoen het. En, maar ons, soos ek gesê het, ons gaan baie meer daaroor praat. So, moenie fokus op wat jy verkeerd gedoen het nie. Leer daar uit. Ons gaan nie fokus op wat ons misgevat het nie. Ons gaan nie vrees oor die storms en die omstandighede wat om ons woed nie. Maar ek gaan op hom fokus. En kom ons, dit wat jy begin doen, wat jy anders begin doen, hou aan daarmee. Moenie ophou, moenie twyfel nie. Hou aan, moenie soos Petrus, klein gelovige, hy het geloop op die water. Hy moes net
aangehou het in geloof wandel, kom ek en jy hierdie jaar, ons gaan dinge begin, want die Here sy wil, ons gaan sy wil ken, wat is sy wil vir my? En sy wil gaan dalk wees dat ek iets anders ter doen, nuwe uitdagings, dalk nuwe besigheid, nuwe werk, en ons gaan uit die boot uit klim en in geloof begin wandel. Maar ek gaan fokus op hom, en ek gaan in die geloof bly wandel, al woed die storm om my, al is die wind van vooraf, maar ek gaan nie twyfel, ek gaan aanhou in die geloof. En om dit te kan regkry, en om samen dit te doen, kom Paulus in Efesiërs 5 vers 18, wat hy gesê het, ons moet wakker word, ons moet wijs wees, ons moet verstaan wat die Here se wil is, maar hy sê vers 18, moet nie dronk word van wijn nie, want daar is losbandigheid, hy sê, maar word met die gees vervul. Een van die Engels vertaling sê, keep on being filled, dat ek en jy dagelijks met die gees vervul sal word, en dat ons deur sy krag sal wandel, zodat die nieuwe dinge, dinge wat ek en jy begin doen, dat ons sal aanhou daarmee, nie sal ophou nie, nie sal twyfel nie, en dat daar nieuwe dinge vir jou sal begin deurbreek. Hoekom? Omdat ons op Christus gefokus is, omdat ons voortdurend met sy gees verander word, omdat ons sy wil verstaan en begryp wat sy plan is vir my. En daarom wil ek vir jou bid, vir 2022, wat Paulus gebid het in Efesiërs 3, in die vers 16, wat hy sê, en dat hy aan julle mag gee, na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word, deur sy gees in die innerlijke mens, zodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon. Julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. En ek bid, dat jy met krag versterk sal word. En dat met krag versterk sal word, deur sy gees in die innerlijke mens. En dat Christus deur die geloof in jou hart sal woon. En omdat hy in jou is, het ons alles tot ons beskikking. Mense, the way you exit is the way you enter. Laat gaan die dinge wat jou teruggehou het. Vergewe die mense wat jy moet vergewe. Laat gaan hy aanstoot. Laat gaan al die mislukking. Die selfverwyd en die spyt wat jy het, en wat hulle sê in Engels, die regret. Laat dit gaan. Staan op. Beweeg vorentoe. Fokus op hom. Wandel nou gezet, verstaan wat sy wil is, word voortdurend gevul met die gees, word versterk deur sy gees, en weet, Christus woon in jou, en omdat hy in jou is, gaan jy dit kan maak, jy gaan oorwin, en jy gaan deurbreek. So kom ons fokus op hom, en soos ek gesê het, ons gaan van volgende week af, gaan ons baie meer daarover praat, en skakel in en luister, en ek bid oor jou, soos ek gesê het wat Paulus bid, dat jy, mag hy aan jou gee, na die rykdom van sy heerlikheid, om uit krag versterk te word, deur sy gees in die innerlijke mens, zodat Christus, deur die geloof, in jou hart mag woon. Mag 2022 vir jou, absoluut mag dit geken wees, aan die guns en die goedheid van die Here, dat het geken sal wees, aan die tasbare teenwoordigheid, van die Here, dat jy dageliks sy tasbare teenwoordigheid sal beleef, en dat jy sal weet, hy is met my, maar hy is in my. Seën vir 2022, mag hierdie een deurbraakjaar wees vir jou, omdat jy op hom gefokus geblei het, en maak, word versterk in die Here, en maak een verskil in die jaar. Seën vir jou, vasbyt, lief vir jou, en ons praat weer. Sterkte. Amen. Here, dankie vir elkeen wat net na die woord geluister het, en ek bid dit wat Paulus oor hulle gebid het, dat hulle met krag versterk sal word deur die gees. En ek bid vir oggend, Here, gee hulle die krag om die dinge te laat gaan, wat hulle moet laat gaan, en Here, dat ons hierdie nuwe kalenderjaar sal ingaan, met geloof en gefokus op Christus. En ek bid oor hulle, en ek spreek oor hulle, deurbraakjaar, in Jesus naam. En ek dank u daarvoor. Amen en amen. Geniet hom en geniet mekaar en geniet die familie. Dankie.